Laat my asseblief toe om net 'n bietjie harsh reality te deel. Elke man bereik 'n punt in sy lewe wat hy gaan voel, "I've had enough. Ek gaan nou die change maak. Ek gaan nou die sacrifices maak. Ek gaan die verandering bring." Elke man, en ek weet vrouens ook, maar dis nou nie vir die vrouens nie. Elke man het hy punt. Dan begin hy die verandering te maak in sy lewe in wanneer hy die streep trek en alles nou begin moet doen wat hy moet doen. Maar dit is nie vir almal nie. As jy nog steeds 'n man, 'n boyfriend, 'n broer, 'n neefie het wat nog steeds sy hand in sy gat in het, sonder om dit so te sê, wat niks wil doen, wat nie wil luister, wat net nie wil change nie, wat so hardkoppig is, wat so net eie wys bly. Maak vrede dat hy man wil nie groot raak. Hy wil nie leer nie. Hy wil nie vir homself verander nie, hy wil nie vir homself verbeter nie. Baie van ons was so weg al in die lewe in net dat ons familie al self begin half opgee het in ons, dat hulle nie eens weer hoop gehad het dat daar verandering gaan kom nie. Maar toe tel jy jouself op, jy bring jou weer by mekaar en jy bewys jouself dat, hoor jy, die lewe gaan my nie so eet nie, man. Maar dit is nie vir almal nie. Julle moet vrede maak op die anders wat dit net nie wil doen nie, want as hulle nie bereid is om my lyn te trek nie, hy sacrifices te maak, die verhouding of huwelik te red, dinge reg te maak wat jy verkeerd gedoen het, dan gaan daai man dit net nie doen nie. Hy wil daar bly, hy wil stuck is in daai situation en hy voel daar wat hy is goed genoeg vir hom. En dit is net hartseer om dit te kan sien dat ouens net so maklik begin opgee, net voel hulle kan nie verder nie. Not knowing that die man hier langs aan jou se situasie is 100 keer erger as joune, maar daai man dra sy kop op sy skouers. Daai man gee nie op nie. Ek myself was al op die laagste van die laagste. Dis 'n storie vir 'n ander tyd. Waar ek weg was. En ek weet die seer wat ek veroorsaak het en hoe ek weggedryf het van alles af, maar dankie Vader, God het my gered. Ek het met myself gepraat en ek het gesê, "Nou man, nou."